Ek weet nie of jy bekend is met die liedjie Jan Bloukaas se vriende. Ja. In die liedjie sing hy daaroor 'n ongesonde wille hond en nou ons vriende is maar so, jy weet, gee mekaar moeilikheid en byt en help en al daai goeters en dan bly ons maar nog steeds altyd saam en as iemand inkom en met ons moeilikheid soek dan, jy weet, dan is ons daar vir mekaar. So Martin, so jy is van OWH, OWH. Sê ek dit reg? Help my reg. Wat ja, is OWH, dit? ons OWH. noem dit in Engels OWH, ja. Okay. Ag, Afrikaans, ja, ekskuus. Okay, so wat doen julle? Man, weet jy, ons is nie, ons het begin met 'n groot vriendegroep. Ek weet nie of jy bekend is met die liedjie Jan Bloukaas se vriende. Ja. In die liedjie sing hy daaroor 'n ongesonde wille hond en nou ons vriende is maar so, jy weet, gee mekaar moeilikheid en byt en help en al daai goeters en dan bly ons maar nog steeds altyd saam en as iemand inkom en met ons moeilikheid soek dan, jy weet, dan is ons daar vir mekaar. So en dit het so begin en so 2 jaar terug het ons begin met reisies en ek en my boetie weer en so het dit gegroei en so het ons sy swaar ingetrek en 'n paar vriende ingetrek en ja, ek het nog altyd 'n passie gehad vir reisieskarre. En toe het dit nou maar daarvan af begin groei en ek het so 'n workshopie oopgemaak en ja, ons help maar almal met karre daar en toe het ons nou een lekker groot vriendegroep gemaak met die reisies ook en so ja, dis maar hoe ons daarby uitgekom het en dit ook ons self sien, dis OWH staan vir ongesonde wille honde. So Wow. so ja, maar saam met die logo en alles so. Dis awesome. Ja. Dis ons nou sien ek dit actually vir die Yes, eerste dis keer. hy, ja, so Sê vir my, as mense julle wil in die hande kry, waar is julle workshop? Waar is julle gelê? Hoe kan 'n mens julle in die hande kry as jy op social media? Kyk, op hierdie stadium het my broer nog net 'n TikTok account onder OWH Racing. Ons het nog nie regtig Facebook pages en goed nie, so ons is nog redelik nuut. Ek is nou so 'n bietjie oor 'n jaar aan die gang. My workshop is hier buite Potgietersrus Mokopane, ons mos nou eintlik die regte naam. So ja, ek het nou nog nie regtig location en goed opgesit nie. Maar ons werk nog aan, soos ek sê, dis nou maar 'n begin ding. Jy weet, met local, met die vriende. Ek het nou onlangs bietjie begin voelers uitsteek. Meer kliënte begin intrek. So die mense sien daarom die kwaliteit werk wat ons doen en al daai tipe goedjies. So ja, dit groei. Dit is maar stadig, maar dit groei daarom. So, So basies wat jy vir my sê, wat julle doen, behalwe dat julle lekker vriendekring is, as ons nou gaan na die publiek toe wat julle nou nie persoonlik ken nie, yes. julle bou, is dit net die 2.1s of is dit Nee, enige? nee, ons bou reisieskarre, wel oval trekkarre, maar meestal ja. So ons het nou al 'n paar stokrods al gebou. Ons het nou 'n Ninja Midget gebou. My jongste seun is nou 8, hy het begin ry. So ek myself het ook 1660s gery saam met my broer, maar ek gaan nou ook opgradeer 2.1s toe. So ja, ons bou maar soos wat ons gaan. So as ons nou praat van bou, moet hulle vir jou die body bring en jy doen die binneste Kyk, dis wat nou- of doen dis wat- jy van kop tot toe en jy gee die Dit is wat body? lekker is met ons. Ek gaan maar op wat die kliënt request. So as hy vir my sê nee, hy wil parte supply of wat ook al, dan sê ek okay, right, dit is wat 'n mens gaan benodig en so aan en dan moet jy my sê wat wil jy hê ek moet die hele ding opbou of wat ook al en dan maak 'n mens kwotasie, mens werk maar van daar af. So as 'n ou wil hê ek moet al supply ek alles. En wat lekker is, ons is local hier in die workshop. So baie local ouens is meer as welkom. As hy lykie gee, kan hy kom draai maak en kyk hoe sy progress. Hy kan kom staan en gesels daar. Soms Hy baie kan vriende raak. Hy kan vriende raak. Ja, hy kan vriende raak. So, ons is 'n reisies familie. Dit is maar wat ons is, ja. Okay, wel, baie dankie vir jou tyd en ek hoop reg. Kippie. Baie dankie vir jou Ja. tyd en ek hoop regtig alle sukses vir julle besigheid toe. Ek dink daar's bitter min besighede, veral hier in die Limpopo, wat fokus op dit, wat spesialiseer op dit en wat drywers hou voel. Weet gemaklikheid Yes, voel. dis so, ja. Sê hier op vriende, racing is 'n familie. Mhm. So great, baie sterkte. Nee, baie dankie. Ek waardeer.